Hierdie is Huisgenoot Blokraaibestes waar ons elke week oor drie rondes drie deelnemers se Afrikaanse woordeskat en taalkennis op die proef stel om te kyk wie uiteindelik blokraai koning kraai. Miranda, as jou vingers opgewarm of voel dit nog steeds asof jy eksamen skryf? Hierdie voel vir my soos 'n her. 'N her? Vel. Ongelukkig. Lok. Nee, ongelukkig nie, moet ek vir jou aangaan. Kyk saam elke maandag om 9 op die jaar.